in die teenwoordigheid van God, dis waaroor ek met julle wil praat, nie te lank nie, dan gaan ons aanbid. Ek het die Here se teenwoordigheid al wonderlik beleef in my lewe. En wat die Here vir my al gedoen het, kan hy vir julle doen. Hy is nog dieselfde. Ek is al deur die moeilikste goed in my lewe. Maar vandag staan ek nog hier. Quentin, kan ons net gou die lig aan? Dankie. Vandag staan ek nog hier. Ek lewe nog. Hy het my al 'n hele paar keer bewaar, waar hy my lewe gered het. Ek moes al lankal dood gewees het, maar ek is nog hier, want hy het 'n plan met my. En ons het weer nagmaal vanmôre, so dit is spesiaal vir my. Ek onthou vanaf die Here my geroep het, reg deur my bediening, en ek is nou hierdie jaar 30 jaar in die voltydse bediening. As ek my lewe kan oor hê, sal ek dit weer doen. Maar reg deur my bediening, vandat hy my geroep het, was die nagmaal altyd vir my iets spesiaals. Ek weet nie hoekom nie, maar dit sê eintlik maar vir ons waaroor alles gaan. Die glas het omgeval, sorry. Hoe moet hy so lyk? Maar dit sê vir ons waaroor alles gaan, dat hy aan die kruis vir ons gesterf het, sy bloed vir ons gestort het, sy liggaam is vir ons gebreek, sodat ons heel kan word. Heel kan word na gees, siel en liggaam. So daar's innerlike genesing, daar's liggaamlike genesing, daar's bevryding. Vanmôre wanneer ons van hierdie nagmaal eet en drink. Dit was nog altyd vir my iets baie spesiaals. Dit is nie net 'n ritueel wat ons doen nie, of 'n gewoonte wat ons het nie, of iets wat ons gou in 'n diens afhandel nie. Want die eerste Sondag van die maand is mos gewoonlik nagmaal. Maar ons doen dit nie vanmôre uit gewoonte nie. Ons gaan hom eers aanbid, want ek weet hy wil van julle aanraak vanmôre met 'n nuwe aanraking. Dis wat hy vir my gesê het. Nou, ek kan eerlik vir julle sê dat ek al gesien het dat wanneer mense die nagmaal gebruik, hoe die Here mense wonderlik aanraak, die oomblik wanneer hulle eet en drink. Ek het ook al gesien dat mense genesing ontvang het, wanneer hulle eet en drink. So die nagmaal is iets spesiaals, dit is 'n spesifieke bediening van die Heilige Gees. Want die Heilige Gees gebruik hierdie broodjie en hierdie druiwesap om jou te bedien. En vanmôre kan hy dieselfde vir jou doen, dieselfde wonderwerke, dieselfde aanraking, dieselfde genesing, dieselfde versterking, wat jy ook al nodig het, kan hy vanmôre vir jou doen, die oomblik wanneer jy hierdie broodjie eet, of hierdie kelkie drink. Nou, kom ons lees net Psalm 42, vers 1 tot 3, is 'n interessante psalm. Ons ken hierdie woorde eintlik. Vir die musiekleier 'n onderwysing van die kinders van Korag. Dit is geskryf vir die musiekleier. Nou die kinders van Korag, of die seuns van Korag, was Lewiete, en hulle was in die musiekbediening betrokke in die tempel. Interessant, soos 'n hert wat smag na waterstrome, so smag my siel na U, o God. My siel dors na God, na die lewende God. Wanneer sal ek ingaan en voor die aangesig van God verskyn?
En die Amplified sê, as the herd pants and longs for the water brooks, so I pant and long for you, O God. My inner self thirsts for God, for the living God. When shall I come and behold the face of God? Net tot sover. Ek kan vandag eerlik sê, in my verhouding met die Here, deur hierdie jare, kan ek eerlik vandag sê, ek het agtergekom dat God wil persoonlik in jou lewe betrokke wees. 24 uur van die dag, 7 dae 'n week, 12 maande van die jaar, wil hy persoonlik in jou lewe betrokke wees. En ek het agtergekom dat hy wil graag gemeenskap of fellowship met jou hê, en hy wil graag homself aan jou openbaar. Dit is my ondervinding, soos ek hom leer ken het. Maar wanneer 'n mens praat van die teenwoordigheid van God, en ons almal dink baie keer daaraan, dink ek maar net, as 'n mens daaroor praat, 'n sleutelvers is Johannes 4, vers 24, God is gees, en die wat hom aanbid, moet in gees en waarheid aanbid. Dit is 'n baie belangrike vers, vir mense wat hom opreg wil aanbid, is dit 'n sleutelvers. God is gees, en die wat hom aanbid, moet in gees en waarheid aanbid. Nou, net gees kan gees kontak, want hierdie is die fisiese wêreld, die fisiese dimensie. Dan is daar ook 'n sielsdimensie, en dan is daar 'n geesdimensie. Nou net gees kan gees kontak, en ons is gees, ons het 'n siel en ons woon net in hierdie liggaam, maar om die teenwoordigheid van God te beleef, of as jy in sy teenwoordigheid wil ingaan, is dit eintlik iets wat jy daagliks met jou gees moet beoefen. Want net gees kan gees kontak. Jy kan God nie kontak met jou siel nie. Jy kan God nie kontak met jou liggaam nie. Maar hy sê jy moet hom aanbid in gees en in waarheid. So jou siel is betrokke wanneer jy hom aanbid. Die sielsdimensie is jou gedagtes, jou emosies. Dit is betrokke wanneer jy aanbid, want jy kan bly wees terwyl jy aanbid, jy kan hartseer wees terwyl jy aanbid, jy kan huil, jy kan opgewonde wees, so jou siel is betrokke by aanbidding. Jou liggaam is ook betrokke by aanbidding, want jy kan neerkniel, jy kan dans, jy kan hande ophef. So jou siel en jou liggaam is betrokke by aanbidding, maar dis die gees, die werklike jy, wat met God moet kontak maak. Die werklike jy, wat in hierdie liggaam woon, dis jou gees wat met God moet kontak maak, want net gees kan gees kontak en God is gees. So ware aanbidding is 'n handeling van die gees. Aanbid hom in gees en in waarheid, met ander woorde, met opregtheid, met eerlikheid. Wees jouself, wees eg. Aanbid hom in gees en in waarheid, met eerlikheid en opregtheid. Maar ek wil sê, as jy
honger is of dors is vir God. Baie keer sê mense, ek is dors vir God, of ek is honger vir God, of hy sê, ek smag na God. As jy honger of dors is vir God, dan moet jy besef dat God het die werk in jou gees gedoen, om jou honger te maak vir hom. 'n honger en 'n dors na God is nie uit jouself uit nie, maar God doen die werk deur sy gees in jou gees, om honger en dors te wees vir hom. As jy byvoorbeeld op jou knie gaan om te aanbid, dan is dit omdat God reeds die begeerte in jou geplaas het om dit te doen. Die begeerte of die impuls wat jy ervaar om te bid, om neer te kniel of om hom te soek, dit kom van hom af. Dit kom van hom af. Hy doen die werk hier binne, omdat hy wil hê jy moet hom soek. So belangrik, voordat jy God kan soek, soek God jou. Voordat jy God kan soek, soek God jou. Hy werk in jou hart, hy plan hy begeerte in jou om te kniel, om te bid. En wat vir my wonderlik is dit, hy sal jou nooit forceer of dwing om hom te soek, of om hom te aanbid nie. Hy sal jou nooit forceer nie. Hy wil hê jy moet spontaan tot hom nader. Jy moet spontaan hom aanbid. Maar dis wat hy doen, hy maak jou honger en hy maak jou dors, sodat jy spontaan na hom toe kan gaan. Nou, hoe doen hy dit? Want die Heilige Gees is 'n gentleman. Hy werk baie saggies. Hy's baie sensitief. Daar's 'n lied, saggies en teer, is die roepstem van Jesus. Hy forceer hom nie af op jou nie. Hy dwing jou nie. Hy werk saggies en teer. En bietjie vir bietjie maak hy jou honger en dors vir hom. Hier binne, saggies en teer, bietjie vir bietjie maak hy jou honger en maak hy jou dors. As jy wil. As jy wil. Want hy dwing hom nie self af nie. En soos jy nader aan hom kom, word hierdie honger en hierdie dors al hoe groter. Hoe nader jy aan hom kom, word hierdie honger en hierdie dors al hoe groter. Hoekom? Want hoe meer jy van hom kry, hoe meer wil jy van hom hê. En jy sal nooit genoeg kry van hom. Ek wonder wie verlang vanmôre na meer van hom. Julle sien, as die honger en die dors van God jou in jou gees tref, en dit tref jou nie net so nie, dis baie saggies hier binne. Maar wanneer hierdie honger en hierdie dors jou saggies hier binne tref, dan is dit omdat God reeds gesê het, hy soek jou in sy teenwoordigheid. Sê nou maar, Marco raak honger en dors en hy smag na God, dan is dit omdat God reeds gesê het, Marco, ek soek jou in my teenwoordigheid. So hy begin die werk.
Want uit jouself uit kan jy nooit by hom uitkom nie. Dis sy genade. Hy begin die werk. Tannie Anna, as jy in die oggend wakker word en jy het 'n begeerte om neer te kniel en te bid, dan is dit omdat God reeds gesê het, Tannie Anna, ek soek jou in my teenwoordigheid. So hoe kry hy jou in sy teenwoordigheid? As hy sê, Elmarie, ek soek jou in my teenwoordigheid, hoe kry hy jou in sy teenwoordigheid? Al wat hy doen is, hy maak jou net honger en hy maak jou net dors. En as hy jou honger maak en hy maak jou dors, dan trek hy jou nader en nader en nader, as jy wil. As jy wil. Want hy forceer jou nie. Oom Jannie, hy trek jou vanmôre nader. En hy gaan jou 'n nuwe aanraking gee vandag. Baie keer gaan 'n mens deur goed wat jy nie verstaan nie. Jy wil handdoek ingooi, jy wil moed opgee, jy wil van 'n gebou afspring. Verstaan nie altyd die lewe nie, maar God gebruik alles wat met jou gebeur om jou nader en nader te trek. Want sy bedoeling met jou is goed. Hy is nie die outeur van die bose dinge nie, maar hy is in staat om van alles 'n wonderwerk te maak. Hy maak jou honger en dors na hom, en so trek hy jou, en hy trek jou, en hy trek jou, as jy wil. So God sit die verlange na hom in ons, 'n verlange na sy teenwoordigheid, en hoe meer ons hom aanbid, hoe nader kom ons aan hom. Hoe meer ons hom aanbid, hoe nader kom ons aan hom, en hoe nader ons aan hom kom, hoe meer kry ons van hom. En dis my gebed dat jy jou hart so oopmaak vanmôre aan die Heilige Gees jou 'n nuwe aanraking sal gee. Net daar waar jy is. Hoor wat sê Dawid in Psalm 63. Die opskrif is Dawid se verlange na God. 'n Psalm van Dawid, toe hy in die woestyn van Juda was. O God, U is my God, U soek ek, my siel dors na U, my vlees smag na U, in 'n dor en uitgedroogde land sonder water. So het ek U in die heiligdom aanskou om U sterkte en U heerlikheid te sien. Hier is van julle wat al jare en jare en jare en jare lank met die Pinkster kom, en julle ken die Heilige Gees, julle weet wat die waarheid is, en julle weet wat ek vanmôre sê is waar. Baie van ons het 'n nuwe aanraking nodig. 'n Nuwe vars salwing in jou lewe. Maar nadat Dawid gesmag het na God en God gesoek het, het hy 'n wonderlike ontmoeting met God gehad. Julle kan 'n studie daarvan gaan doen. Hy het 'n wonderlike ontmoeting met God gehad. En ek praat maar net met julle voor ons gaan aanbid. Maar ek het ook al wonderlike ontmoetings met die Here gehad. Ek onthou een nag in Swaziland. Gaan loop ek al buite op die berg, 2 uur in die nag. En ek kyk so na die sterre, en ek praat met die Here. En die volgende oomblik
voel dit vir my of iemand so kom bers om my sit. Het was die teenwoordigheid van die Here. Wonderlike ontmoeting wat ek met die Here gehad het daai nag. Ek onthou een oggend vroeg bid ek, en toe ek opkyk vir 'n split sekond, staan daar 'n man met wit klere in die deur. En ek was nie bang nie. 'n ander keer, ek onthou ek het in die garage gebid op die vloer. Terwyl ek so bid, sien ek in my gees, sien ek duidelik hier kom sit 'n wit duif hier langs my op die vloer. En ek raak so bewus van die Here. En hy is lief vir julle. En ek glo baie van julle kan ook vertel van wonderlike persoonlike ervarings wat julle gehad het met die Here. Hy lewe, hy stel belang in ons, hy wil ons aanraak. En die engele is ook vanmôre hier. As hy ons geestelike oë oopmaak, sal ons hulle sien. Want hulle hou daarvan om saam met ons te aanbid. En Dawid het 'n wonderlike ervaring met die Here gehad. Nadat hy God gesoek het, want hy is deur moeilike dinge. Hy sê sy sondes wou hom verteer. Hy het op die grond gelê. Dit het gevoel of hy wil doodgaan. Maar toe het hy na God gesmag en die Here begin soek. En God is nooit te laat nie, nee. En jy is vanmôre hier omdat hy dit so bepaal het. Hy sê hier, ek het u in die heiligdom aanskou. En dis waar God jou en my wil hê, in sy teenwoordigheid, waar ons sy heiligheid kan sien. In sy teenwoordigheid, dit is seker die veiligste plek wat daar is. Dis 'n plek van beskerming, dis 'n plek van beskutting, dis 'n veilige plek. En dis waar hy jou wil hê. Dis hoekom hy jou honger maak, dis hoekom hy jou dors maak, bietjie vir bietjie, en hy trek jou al hoe nader, want hy wil jou in hy veilige plek van sy teenwoordigheid hê. En wanneer ons nou gaan sing en aanbid, wil ek hê jy kan hier voor ook kom staan, hier by my, kom staan hier by my en dan gaan ons aanbid. Dan wil ek hê jy moet vir die Here sê, Here, ek wil veilig by u wees. Veilig by u. Dit maak al die verskil. Nou wanneer ons aanbid, onthou die Heilige Gees is baie sensitief. Hy kyk altyd na jou hart. Hy kyk altyd na jou gesindheid. Hy kyk altyd na jou opregtheid. Hy kyk altyd na jou motief. Hy kyk altyd na jou oorgawe. Hy kyk altyd na jou toewyding. Hy kyk na jou hart. Matteus 5 vers 8 sê, salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Hy kyk na jou hart. Psalm 24 vers 3, wie mag klim op die berg van die Here en wie mag staan in sy heilige plek? En dan antwoord hy en hy sê, hy wat rein van hande en suiwer van hart is. Rein van hande
Met ander woorde, dit wat jy doen, dit waarmee jy besig is, jou hande moet rein wees. Ek moet 'n bietjie met julle praat oor hande. Herinner my. Miskien volgende Sondag. God is agter jou hart aan. Hoekom maak hy jou honger? Hoekom maak hy jou dors? Want hy soek jou hart, hy wil jou hart wen. Hy is 'n jaloerse God. Hy wil jou vir homself hê. So gee jouself vanmôre. Luister weer na Psalm 42. Soos 'n hert smag na waterstrome, so smag my siel na U, o God. Nou as 'n wildsbok smag na water, dan is dit die dors in die ergste graad. Ek was een keer aan die Wankie wildtuin in Zimbabwe, en ek stop by 'n watergat en ek sit daar en ek hoor hierdie rooibokke maak so geluid, soos hulle smag na water, hulle hardloop om water te kom drink. So ek wonder, hoe dors is jy vanmôre, hoe honger is jy vanmôre, hoe erg smag jy na God se teenwoordigheid. So hy kyk na jou hart, en as ons nou gaan aanbid, net spontaan, wees net jouself, sê Here, ek aanbid U vanmôre, ek wil in U teenwoordigheid wees, ek wil veilig by U wees, U is my God, ek smag na U, maak my honger, maak my dors, om al hoe nader en nader aan U te kom. So kom ons aanbid Hom nog 'n paar oomblikke, voordat ons aan die tafel gaan aansit. Ek wil ook hê ons moet vanmôre saam eet en saam drink. So kyk nou hoe gaan ons dit doen. Maar dankie, julle kan na vore kom. Dan gaan ons net 'n paar oomblikke net saam aanbid. Is nog vroeg. Maar Jesus sê daar in Johannes 7, vers 37 en 38, hy sê, as iemand dors het, as iemand dors het, as iemand dors het, as iemand dors het, dan sê Jesus, laat hom na my toe kom en drink. As iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink, want hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. So sê vanmôre, Here, maak my dors, Here, maak my honger. Laat ek al hoe meer smag na U, want dis hoe hy ons nader trek. Maar hy doen dit net as jy wil.